OK, ons gaan vandag begin met 'n nuwe reeks. Ons gaan praat oor 'n bietjie oor transformasie. Wie weet wat beteken transformasie? Change, transformeer. Nou ons gaan vandag 'n game speel. Nou ek weet ek het vir hom gesê ons gaan 'n game speel, nou hy stres al van die vroeë begin van die kerk af. Maar moenie worry nie, dit is nie so ernstig nie. Ek wil gou by jou hoor. As jy iemand belangrik sou ontmoet, kom ons sê 'n president, 'n filmster, iemand wat jy beskou wat baie belangrik is, 'n wetenskaplike, noem maar op. En jy kom by daai persoon uit. En die persoon sê vir jou, in kort, vertel my iets oor jouself. Wat sal jy sê? Dit wat nou in jou kop opkom, is wie jy is. En ongelukkig het 'n mens 'n ware jy en 'n valse jy. En dis wat Paulus kom en dan sê hy, jy weet, hierdie wat ek wil wees, dit is ek nie, maar dit wat ek nie wil wees, is ek. En is die hele tyd in 'n stryd. Nee. En baie keer sê ons en beleef ons sekere goed van onsself teenoor mense, maar wat ons by die huis en by familie en so nie regtig is nie, dit is ons iets anderste. Nee. Maar nou kom ons by 'n baie belangrike plek en dan kom ons by, soos by voorbeeld by kerk, soos hier vandag, en dan sit jy hier pragtige maskertjie op, van, oeg, jy is so heilig. Jy is so oulik. Kom. En, maar daar is het nie regtig jy nie. Maar ek het vir jou goeie nuus. En die goeie nuus wat ek vir jou het is, dat God wil hê, dat ons moet verander en getransformeer moet word. Na sy beeld. En ons het die liedjie gesing. Ek weet nie of jy besef wat jy sing het. Maar een ding wat jy moet weet, is dat hy jou lief het, soos jy is. Dat jy nie hoef allerhande goed te doen om God te behaag nie. En moet seker, baie mense dink as jy sekere goed doen, sekere manier iets praat, of jy weet, ons het voor die tyd gepraat as mense wat selfs Bybels in hulle huis hou, nie regtig Bybels lees nie, maar hulle hou het net daar, net om daai, jy weet, net om okay te wees. Maar God is lief vir jou, maar omdat hy vir jou so lief het, wil hy graag hê dat jy nie in die toestand wat jy nou is, moet so bly nie, maar moet verander. En dit is waarna ons gaan kyk in hierdie reeks. Want God wil hê dat ons moet verander om meer soos hy te word. En kom ek sê vir julle vandag, in hierdie tyd waarin ons leef, in hierdie toestand van kerk, gaan God meer verwag dat ons meer moet beginne leef en wees soos hy. Dat ons nie meer gekoppel sal wees aan hun kerkdenominasie of hun kerkie, maar dat ons gekoppel sal wees aan Jesus Christus en na 'n familie toe kom, soos hierdie, maar dat ons Jesus lewens is. Nou sê die Bybel, en as jy die Bybel het, dan kan jy plaai na 2 Korintiërs 3, vers 18, en ek wil dit graag vir jou lees in die Engels, in 'n vertaling, en hy sê dit vir my so mooi, hy sê,
And so we are transfigured much like the Messiah. Our lives gradually becoming brighter and more beautiful as God enters our lives and we become like Him. Nou die Afrikaanse Bybel sê dat ons in die spieël kyk en die spieël, jy weet. Maar dit sê vir my so mooi dat ons meer van God in ons lewens kry en hoe meer ons van God in ons lewens kry, hoe helderder word ons lewens. Die ding is wat behels transformasie en dit is waarna ons vanoggend gaan kyk. Wat weet julle wat? Ons almal het nodig om te verander. Nou, my vrou is nie hier nie, maar my skoonma is hier, my glo skoonma sal haar oor toe vir hierdie een. En die ene is, baie keer, en ek sê nie met my Ruska nie, maar my Ruska sal my corner sê, is, een meisie trouwe ou, of kom ons sê anders, een ou trouwe meisie. En dan, het hulle hierdie gedagtegang van, ek like jou, maar ek sal jou verander soos wat ek wil hê jy moet wees. Nee. Dan na 30 jaar se getroude lewe, dan sê daai persoon, ek weet nie meer met wie ek getroud is nie. Want jy is nie meer dieselfde, of sy is nie meer dieselfde as 30 jaar terug nie. Nee? Ons almal is daar. Maar ons wil allemaal verander. Ons allemaal verander. En het, as een mens nie verander nie, ten goede of sleg, is jy dood. Maar die ding is, ons moet verander. Maar ongelukkig verander ons meer na die slegte kant toe, as na die goeie kant toe. Soos een papegaai. Het jy geweet, een papegaai, ons het een papegaai. En die papegaai leem meer die verkeerde goed aan, as wat hy die regte goed aan leer. So hy sê, al die slegte goed, en ons asel as jylle daarom kon keier, dan moet hy ander goed praat, wat ons nie wil hy moet praat, nee, is net een grapie, oor. Maar, eerste punt, transformatie het nuwe gewoontes nodig. Jy sien, ons allemaal wil graag baie, wie van jylle wil goed in jou leven verander, wees eerlijk, ek wil. Ons allemaal wil, ons het die wilskrag. Maar wilskrag is nie genoeg om goed in jou lewe te verander nie. Wilskrag van 'n mens bepaal nie die mens nie, maar wel gewoontes. Jou gewoontes wys meer wie jy is, as wat jou wilskrag is. Maar daar's baie goed wat jy wil verander. Het jy dit al verander? Nee. Hoeveel van ons leef in die ou gewoontes? Ou habits, al is het too bad, maar ons stiek op hy. Of het nou sleg is vir ons gezondheid, en of het nou sleg is vir ons emotionele toestand, en of het nou sleg is vir ons geestelike toestand. Nee. Dis ook op soveel mense, en dis ook om mense so as 'n pastor, as 'n herder, mense heeltyd probeer aanmoedig, maar mense raak moeg om kerk toe te kom. Wat sodra jy eers in die gewoonte is om nie kerk toe te kom nie, bly jy sommer lank by die huis. Hoor julle wat ek sê? Want jy is dan in die gewoonte, slegte gewoonte. Hoekom is dit so? John Ortberg sê, habits eat willpower for breakfast. Hoekom? Want gewoontes is diep gevorm in jou lewe en is sterker as 'n wilskrag. En daarom moet ons tot die besef kom dat ons iemand nodig het, iemand groter in ons lewens om hierdie gewoontes, want jy gaan nie die gewoontes alleen kan verander nie. Jy het iemand nodig en dit is die een, Jesus Christus, wat vir jou sou help om jou gewoontes in jou lewe te verander. Ja, natuurlik is daar goeie gewoontes, dit hoef jy nie te verander nie. Maar die slegte gewoontes, dit wat nadelig is vir jou
jou familie, jou omgeving, jou gemeenskap, jou kerk, jou werk, moet verander word. En daarom het ons God in ons lewens nodig. Maar dan het ons ook 'n ander ding wat ons kan help. En dit is, ons noem dit 'n coach. 'N Coach kan enige iets wees, enige iemand wees, wat jou aanmoedig om te wil verander. Dit is waarvoor die Bybel so duidelik is oor kerk, om vir, dat jy tussen gemense is, wat jou sal help en aanmoedig, om te sê, "Wee ou, daai wat jy doen, kom, dis nie goed nie, kom ons gaan in die ander rigting in." Dan is daar seker ander aspekte, soos 'n vrou wat op 'n dieet is. Ek het nou gister 'n prentjie gesien van 'n vrou op 'n dieet is. Het julle al daai goed gesien met die honde daar? Wat het dit sommer so oor die mond gemaak? Partykeer het ons sulke goed nodig vir dieet. Nee, dit is 'n coach. So ons het nodig. Paulus kom en dan sê hy vir Timoteus in 2 Timoteus 2 vers 2, jy en baie ander het gehoor wat ek alles oor die geestelike dinge vertel het. Vertel dit nou weer vir mense wat jy kan vertrou, sodat hulle dit weer vir ander kan vertel. It's coaching. Dis disipelskap. Dis gewoontevorming. God verwag vir ons dat ons ander moet vertel oor die goeie goed. Dan die tweede punt. Transformasie het nuwe denke en waarheid nodig. Jy sien, die battlefield is nie daar in jou huis, tussen jou familie en jou man en jou vrou en jou kinders nie. Of by jou bankbestuurder, net voordat jou missie oortrek nie. Die ware battle is in ons gedagtes. Hier is ons battlefield. Hoe jy oor jouself dink, hoe jy oor God dink, is gewoontevorms. Want dit is waar gewoontes gevorm word en geberre word, hier in jou gedagtegang. En dan kom die vyand en hy plant goed in jou kop en jy glo dit as die waarheid. En jy leef volgens dit wat hier is. En nou kom God en die Bybel en hy sê vir jou, dit is waar ons battlefield is, maar ons het nodig dat dit getransformeer word, dat dit sal verander word, sodat jy kan anders te dink, oor die lewe, oor die wêreld, oor jou familie, oor alles. En die enigste manier hoe jy dit kan verander, is om by die waarheid te kom. Die waarheid wat die woord van God is, en daarom wil ek vandag vir julle ook sê, is dat hierdie gemeente, soos wat ons hier is, absoluut die Bybel soos wat ons om in ons hand het, daar is verskillende vertalings, wat het goed op bietjie anders te vertel, maar die oorspronklike, soos wat die Bybel sê, wat reg en verkeerd is, wat daar staan, is dit wat die gemeente glo en sal wil uitleef. Sodat ons by die waarheid kan kom. En dan omdat ons die woord van God glo en wil leef, sê die Bybel, is die woord van God Jesus Christus. So ons, die waarheid by wie ons moet daar uitkom is Jesus Christus. Hierdie een wat vir ons sal lei en vir ons die gedagte gang. Maar jy sien, ons gewoontes en denke word gevorm volgens die patrone van hierdie wêreld. En die wêreld is die plek waar jy en ek beweeg. En dit wat ons hoor en beleef, is dit wat ons aanneem en ons eie maak en ons leef volgens daarby. Hoekom dink jy hulle is die toestand van Suid-Afrika soos wat hy is? Kom ek sê vir jou, is omdat ons soveel negatiewe goed in ons lewens hoor en ervaar, vorm ons ons gedagtes en ons is nou in 'n groef. Meeste mense, selfs wat in hierdie gemeente sit, is in 'n negatiewe groef vasgevang. Is omdat ons gebombardeer word met negatiewe goed en wat doen ons? Ons glo dit. En ons glo dan nie eens meer wat God reeds 2000 jaar terug vir hierdie gemeente gesê het nie.
En ons moet op 'n plek kom waar ons God glo eerder as wat ons SIPC 2 Rian Kruiwagen glo. Hoor julle wat ek sê? Transformasie het 'n skoon huis nodig. Wat jy sien 'n skoon huis, dit help nie jy kom by 'n plek met al jou ou gewoontes en dinge wat jy saam met jou dra met bagasie en jy wil nuwe goed inbring nie. Daar is nie plek vir nuwe goed nie. Raak ontslaaf van die ou goed. As jy wil trek, glo my, ons het onlangs getrek. Moes ons op so van soveel gemors, jy dink jy het nie soveel gemors nie, maar as jy eers begin te trek, dan sien jy hoeveel gemors jy het, wat jy gedink het belangrik is. Maar jy is later so fed up vir die trek, dat jy dink wat belangrik is ook weggooi. Om net ontslaaf te, om die huis leeg te kry. God wil hê dat voordat daar nuwe goed in jou lewe kom, moet ons ontslaaf van die ou goed in ons lewens. Die sondes, die goed wat jou so kwel, die goed wat jou so vashou, raak ontslaaf daarvan sodat daar nuwe ruimte in jou lewe kan kom, sodat daar nuwe gewoontes gevorm kan word in jou lewe, gewoontes wat van God afkom, nuwe goed van God. Sodat jy nie hoef te mekaar te raak van wat is net en wat is oud nie. Hoor jy wat ek sê? En dan kom die Bybel en dan sê hy, Hebreërs 12 vers 1, so we must get rid of everything that slows us down, especially the sin that just won't let go. En dan kom ek sê vandag vir julle, ons leef in 'n era waar ons sonde so gemaklik wil wegpraat, so gemaklik wil net neutraliseer as 'n sielkundige probleem of so. Maar kom ek sê vir jou, as jy wil vorentoe beweeg, moet jy ontslaa raak van sondes in jou lewe. En glo my, jy weet wat is sonde in jou lewe. Raak ontslaa daarvan. Dan sê jy ophou so moeg ook wees in jou lewe. Want omdat dit jou so, jy is so swaar dra, sê die Bybel, spreek het jou spoed. En jy moet ontslaa raak sodat jy kan amper weeg. Volgende punt. Transformasie het 'n eerlike community en geloof nodig. En dit beteken dat jy nie 100% moet in beheer wees van alles nie. Jy dink jy is 100% in beheer van alles, maar jy is nie. En jy het nodig om by ander mense uit te kom in 'n community wat jou aanmoedig om saam 'n pad te stap sodat jy by God uitkom. Dat jy kan hoor van ander mense se struggles en ritme in hulle lewe, sodat jy ook kan aanpas. Weet julle wat? Hulle sê die beste plek om te draf is om saam met ander drafers te draf wat al lank draf, né? Want hulle bring 'n ritme in die draf in. Is ek reg? Jy wat nou daar so gereeld draf. Maar as jy alleen draf, is jou gedagtes so gekondisioneer dat jy meer moeg raak. Maar sodra jy saam met ander draf, bring hulle jou in 'n ritme en 'n passing. Ja. En dis hoekom jy mense rondom jou nodig het, om jou saam met jou in ritme te kom, om te kan draf. Die pad wat God wil hê, ek en jy moet draf. En dan transformasie bring geloof. Mense, glo jy nog? Glo jy nog vir God? Glo jy nog dat God jou, vir jou en dalk jou man of vrou, kom ons sê dit maar by, kan verander. As jy nie kan glo nie, gaan niks gebeur nie. Maar as jy kan glo, God kan nog verander. Maak het soveel die deur oop, sodat daar iets wonderlik, kosbaar in jou lewe kan gebeur.
Jy sien, ons moet een ingesteldheid kry, om te sê, ek kan alles doen, saam met Christus. Ek kan verander, al het lyk het hoe moeilik, om te transformeer. Hoe sê ons mense, kyk hoe het lyk het, laat hom maar staan, laat hom maar gaan. Hy sal nooit verander nie. As jy daai houding het, dan gaan dit gebeur. Maar as jy 'n houding het van, God kan my verander, dit wat sleg is in my lewe, kan God, ek glo dit. En dan kan jy dan sê, Filippense 4 vers 13, deur hom, wat vir my die krag gee, is ek tot alles in staat. Die vraag is, waar staan jy vandag? Het jy nodig om te transformeer te word? Het jy nodig dat God moet kom en dinge in jou plek moet sit in jou lewe? Nuwe gewoontes, nuwe denke, nuwe ritme. Jy sê, ons staan juist in die einde van die jaar. Mense is moeg, mense is geïrriteerd. Mense wil op vakantie gaan. Mense wil nie meer werk nie. Want jy is al so in hierdie ou gewoonte. En ou gewoontes bring hierdie soort van goed in jou lewe. Maar God sê vandag vir jou, daar is 'n nuwe begin vir jou. En ons gaan vir 'n rukkie, in die weke wat kom, gaan ons kyk na transformasie op aan verskillende vlakke. Maar ek wil vir jou uitnooi vanmôre. Het jy nodig om te verander? Laat toe dat God jou verander. Here, baie dankie. Ons vooroggend hier kan wees. Here, want daar is soveel van ons daar vooroggend hierso wat sê, ja Here, ek moet verander. Ek moet 'n nuwe begin maak. Ek moet hierdie ou gewoontes, hierdie slegte gewoontes aflê. Sodat daar nuwe goed in my lewe kan kom. Dit wat God in my lewe wil implementeer. Wil ek om bid vir oggend, Here. Help ons, want op ons eie kan ons dit nie regkry nie. Maar met U krag kan ons. En ek wil bid, Here, dat U by elkeen wat sê vir oggend, help my, Here, sal stil staan. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.